Goeiedag, dis Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir ons vandag 'n stuk uit Amos 9 uit vanaf vers 11. As die dag aanbreek, sal ek die vervalle huis van Dawid weer herstel. Ek sal die stikkende mure weer opbou, al lyk dit nou soos 'n vervalle huis. Hierdie is nou vir my nogal 'n belofte en ek dink hier's baie mense wat op hierdie stadium met die lockdown en die COVID-19 voel asof baie dinge vir jou uitmekaar uitgeval het. Dit voel baie keer dat mense hulle werk verloor, baie mense word minder betaal, baie mense se besighede kon vir 'n lang tyd nie oopmaak nie, baie mense se besighede moes hulle heeltemal toemaak. So ek dink hier is 'n klomp mense, baie mense se huwelike het 'n bietjie is gekonfronteer met hierdie situasie, gesinne is gekonfronteer met hierdie situasie, so ek dink, daar's baie mense wat voel, of hulle is emosioneel, voel hulle asof hulle mure stikkend is, so dit is nie noodwendig net 'n fisiese stikkend nie, dit kan op verskillende maniere wees, dit kan letterlik wees, maar kan ook figuurlik wees, dat jou mure stikkend is, en dat jy voel, jy het herstel nodig, maar die Here kom en hy sê, ek sal dit herstel, sodat dit lyk soos voorheen. So, baie mense sê, kan ons asseblief net teruggaan na wat ons ken, maar die Here beloof dat hy vir ons herstel sal bring. Hy sal hierdie dinge sal ook verbygaan. Die situasie waarbinne ons nou is, gaan nie vir ewig so wees nie. Die Here beloof dat hy herstel sal bring. Hy sê, Israel sal heers oor wat oorgebly het van Edom. Hulle sal ook heers oor al die nasies wat my naam dra. Dit, sê die Here, sal hy doen. Nou daai heers kan julle ook gaan lees in Genesis 1 vers 26 en 27. Hy sê kom ons maak die mens as my beeld sodat hy kan heers. So die Here wil hê ons moet ook autoriteit vat oor ons omstandighede. Hy wil hê ons moet autoriteit vat oor die uitdagings wat jy op hierdie stadium in jou lewe mee getrotseer of gekonfronteer word. So die Here sê ons moet heers, ons moet autoriteit vat en opstaan en die Heilige Gees toelaat om ons manier van dink om verander, want ons anders kan begin dink oor die situasie, kan ons anders begin optree en die situasie beter hanteer. So die Here nooi ons om eintlik verantwoordelikheid te vat vir ons situasie en sê Here, lei my, stuur my, wys my die pad wat ek moet stap, hoe ek moet optree. En ek wil net onder julle aandag bring hoe belangrik routine op hierdie stadium is. Staan in die oggende op, maak jou bed op, trek netjies aan en lyk, al moet jy lyk soos dressed up and nowhere to go, is dit belangrik nou op hierdie stadium om nou, hoe sê, pel van my, ons moet nou belangrik julle dat ons nou moet kop hou, nou moet fokus. So, wat die Here hier sê is heers, heers jou omstandighede, hy het 'n belofte dat hierdie situasie gaan verander, dit gaan beter word, dit gaan nie vir ewig wees nie. Bly glo, bly vertrou, bly vas staan in sy beloftes en gaan kry riglyne vir die situasie waarbinne jy is, gaan hoor by die Heilige Gees vir kennis, wysheid, insig en raad vir wat jy op hierdie stadium moet doen om die situasie vir jou beter te maak. Want dan sê hy verder, vers 13, 'n dag sal kom wanneer die graan en die druiwe vinniger sal groei as wat hulle kan geoes word. So hoor die belofte van herstel. Die mos sal afdrip van die wingerde teen die berghange en dit sal teen die skuinstes afvloei. Dit is 'n belofte vir herstel. Ek sal my volk Israel uit ballingskap laat terugkom. Ek dink baie van julle voel dalk julle is nou in ballingskap in die situasie waarin ons nou is. Hulle sal die verwoeste dorpe weer herbou, opbou en bewoon. So daar waar dit vir jou voel asof daar nou niks aangaan nie, ons kan nêrens heen gaan nie. Party mense sê hulle is lus om weer in 'n restaurant te gaan sit. Niks wil vir jou uitwerk nie, sê die Here. Ek sal jou wingerde plant en die wyn daarvan sal jy weer drink. Hulle sal bode aanplant en die vrugte daarvan eet. So hierdie is 'n profesie vir voorspoed, nie vir teespoed nie. Die Here God sê, ek sal hulle in hulle land hervestig. So die Here sal jou huwelik kom genees. Die Here sal jou salaris weer aanpas en herstel. Hy sal weer vir jou werk verbeter. Daar sal weer bonusse kom, die werk sal weer inkom, die werk sal weer vermeerder. Hy gaan goeders vir jou in jou lewe weer regmaak, hy gaan vir jou kom herstel. Ek sal nooit weer toelaat dat iemand hulle wegneem uit die land nie, wat ek vir hulle gegee het.
Die Here sê, met ander woorde die belofte wat hy vir ons gee is, hy beloof dat hy jou huwelik sal kom herstel. Hy beloof dat hy jou gesinssituasie of jou familiesituasie wat vir jou nou moeilik is te kom herstel en te kom genees. Die Here wil jou huisgesin kom herstel. Ek vertrou dat die Here vir jou weer 'n werk sal gee of dat hy weer jou inkomste sal verhoog. Of dat jou besigheid weer sal floreer, maar hy sê ook, vertrou my, stel my eerste in my in jou lewe. Met ander woorde, die Here het ook 'n prioriteit, hy het 'n orde. Hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. So eerste moet ons met hom eerste stel in ons lewens. Ons moet hom eerste plaas sodat al die ander dinge in plek kan val. En ek herinner julle ook aan Jeremia 29 vers 11 waar hy sê, ek weet wat ek vir jou beplan sê die Here. Ek beplan vir jou voorspoed en dit verklaar ek dan oor jou en nie teespoed nie. So ons verklaar dan daai voorspoed oor jou. Ek wil hê dat jy hoop vir die toekoms moet hê. Jy sal na my roep en kom bid vir my. Die Here sê kom vra vir my vir goeders en ek sal na jou luister. As jy heel hartig na my soek, sal jy my vind. Jy sal my toeganklik vind. Hoor jy die Here se belofte? Ek sal jou uit gevangenis laat terugkeer, met ander woorde daai situasie wat vir jou moeilik is. Ek sal jou julle versamel tussen al die nasies waar jy nou is en uit al die plekke waarin jy beland het, sê die Here. Ek sal julle weer terugbring na die plek waarvandaan ek julle in ballingskap laat gaan het. Hoor jy daai herbevestiging van wat in Amos 9 beloof word? So ek bid regtig vir jou in hierdie tyd dat die Here vir jou bonatuurlike wonderwerke sal bring, herstel sal bring, genesing sal bring en dat jy hom bonatuurlik sal ervaar. En ek bid hierdie gebed vir jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, totsiens.